In Veldfokus kry ons 'n kykie in die lewe van 'n bedreigde spesie en die prooi word die jagter. Vanaand se Veldfokus is 'n lekker kombinasie van die skaars, die bedreigde en die ongewone en het bly 'n voorreg om saam te kuier rondom jou ontdekkings en wedervarings in die natuur. Ons skop af met een van Suid-Afrika se mees bedreigde soogdiere. Laurens Serfontein het hierdie itermagooi en haar kleintjie op hulle plaas in die Kalahari op kamera vasgevang. Sodra die kleintjie 'n maand oud is, sal die ma hom gereeld na 'n ander skuilplek toe skuif. En dis heel moontlik wat hier in die gang is. Die klein itermagooi hak sy naels onder haar skubbe in om bo te bly. En as gevaar dreig, val hy af en glip onder sy ma se pens in. Omdat die kleintjie se skubbe nog sag is, sal hulle dan saam oprol sodat die ma se harde panserplate hulle albei kan beskerm. Die itermagooi is seker een van ons skaarsste dierspesies en word baie selde gesien. Ongelukkig word hierdie geheimsinnige diere se getalle al minder omdat hulle hard deur stropery getref word. Julle was regtig gelukkig om hierdie merkwaardige diere te sien. Kyk net die krag in hierdie volgende bydra. Zion de Beer en sy pa Gerard het die aksie in Middelburg afgeneem. 'N Volwasse spinnekopjagter wespe het 'n reënspinnekop verlam en sleep nou die spinnekop groter as hyself na haar ondergrondse tonnel. Daar sal sy 'n eiertjie bo op die spinnekop lê. En wanneer die larwe uitbroei, sal dit al om die kritiese organe van die spinnekop vreet. So, dis soos 'n spens waar die kos lekker vars en sag bly. Ongelukkig vir die spinnekop lyk sy vooruitsigte nie te goed nie en sal hy uiteindelik net 'n uitgedroogde dop wees. Ek moet van 'n ander angle af kry. Sien jy ding nou vlieg, nee? Ja, mooi sleep hom. Goeie werk, Zion. Jy maak 'n uitstekende natuurlewe kameraman. Hou so aan en stuur asseblief nog van jou video's vir ons in. 'n Natuurliefhebber, Heinrich van 'n Berg, het hierdie fascinerende en ongewone nimf raakgeloop. Dis 'n lanternblaarspringer larwe. Interessant is hierdie wit borselagtige stert. Die vesels vorm as die nimf 'n oormaat plantsap inneem. Dis wasagtig en die nimf gebruik dit vir beskerming of verdediging. Heinrich sê hy kon sien hoe die vesels oop en toe veer. Antelies van der Walt was op 'n staptoer langs die tuinroete toe hulle hierdie skouspel waarneem. Die twee slange het op die rand van 'n kraans gehang. Enige idee wat se twee slange hierdie is? Dis 'n boomslang wat 'n rooi lipslang vang. Boomslang mannetjies is gewoonlik swart en groen of soos hierdie ene, helder swart en geel. Antelisie in die begin het die rooi lip verbeete geveg om weg te kom. Hy het selfs die boomslang probeer byt, maar dit was alles te vergeefs. Soos die tyd verbygaan, het die rooi lip minder en minder beweeg en later net slap in die boomslang se bek gehang. Slangspesialis Johan Maree verduidelik dat slange mekaar vreet en selfs nie giftige slange sal ander giftige slange opeet. Maar hoor nou hier, as jy mooi kyk sal jy sien hoe die boomslang aan sy prooi kou. Ja, jy het reg gehoor, kou. Die boomslang se giftande sit agter in sy bek en die gifkliere is swak ontwikkel. En deur aan sy prooi te kou, stel hy genoeg gif vry wat die slagoffer swakker en swakker maak. Wat 'n goeie inskrywing. Dankie vir al julle bydraes. Dit was weer eens 'n opwindende aand saam met jou. Onthou om reekse foto's en video's te bly instuur na info@5050.co.za. Daar's soos altyd aanloklike pryse op die spel. So moet nou nie uitstel nie, stuur jou inskrywing so gou as moontlik vir ons in. Wat sal jy met R10,000 kontant doen? Hierdie seisoen kan jy harde kontant wen. Elke maand sal die wenner van ons Veldfokus kompetisie met R10,000 wegstap. En as jy gedink het die vorige jaar se seisoenprys was groot, wag tot jy sien wat ons hierdie seisoen in die mou voer.
So hou 50-50 dop vir die aankondiging van ons groot prys. Geniet jou aand verder en gewapen met jou kamera, gaan vaar nou hierdie week die natuur in om te ontdek en al die drama daar buite vas te vang.